Right, verduidelik my, wat het ons hierso? As ek sommer die staanspoor uit kan kyk, nê. Ek like die feit dat hy nie net 'n klomp plastieks en dinge het nie. Hy lyk net na 'n masjienkie wat kan werk. Ja, absoluut. Hierdie is Karcher se, ek wil amper sê, mees populêre masjien onder die boere landwyd, 'n klein HDS 6510, 600 liter 'n uur vloeirate, 150 bar pressure en dan het hy 'n klomp goeders wat hy ook kan bysit om foam te maak. Dirt blaster nozzles wat diep in groewe kan uitspuit en daai tipe goeders. Werner, hoe lyk dit? Choppie, goed, en jy? Nee, doodstil rustig. Right, Karcher, gee my so oorsig. Wie's julle, wat maak julle? Karcher, grootste pressure washer vervaardiger in die wêreld. Ons het laas jaar wêreldwyd ons 90ste bestaanjaar gevier en terselfdertyd 45 jaar in Suid-Afrika. Uitstekend. So julle weet hoe om goed skoon te maak. Ons nee? weet hoe om goed skoon te maak. Nou, ons gaan nou by hierdie pressure washer kom. Verduidelik my net gou van die ander goed wat julle het, ouens wat pakhuise, hierdie tipe van goed het. Ek neem aan dis skoonmaak, daar's julle game. Skoonmaak is die game. Ja, Choppie, warmwatermasjiene, koue watermasjiene, ontsettende hoë druk. Sweepers, scrubbers, ride-on sweepers, ride-on scrubbers, al daai goeders. En julle iets wat my oppervlak kan was, is al wat ek wil weet. Maklik, maklik. Okay. Right, verduidelik my, wat het ons hierso? As ek sommer die staanspoor uit kan kyk, nê. Ek like die feit dat hy nie net 'n klomp plastieks en dinge het nie. Hy lyk net na 'n masjienkie wat kan werk. Ja, absoluut. Hierdie is Karcher se, ek wil amper sê, mees populêre masjien onder die boere landwyd, 'n klein HDS 6510, 600 liter 'n uur vloeirate, 150 bar pressure en dan het hy 'n klomp goeders wat hy ook kan bysit om foam te maak. Dirt blaster nozzles wat diep in groewe kan uitspuit en daai tipe goeders. Jy praat van nou dirt blaster nozzles. Ek neem aan dis nou daai fancy goed wat hy daar het. Dis nou 'n attachment, maar julle het nou 'n klomp ander goed wat julle daar kan bysit. So daai noem ons 'n chemical injector of 'n chemical lance. Hy tel jou chemikalieë uit die tank uit op. Sit hom op jou trekker, stroper. Weet, die goed word maar vuil daar buite. Die chemikalie wat daarin is, is 'n RM838. Dis 'n touchless seep. So jy het nie nodig om jou masjien nog met 'n lap en 'n besem en 'n mop te probeer skoon Jy kry lieg. nie. Okay. So wat jy vir my wil sê is hierso is elbow grease in 'n botteltjie. Absoluut. En chemicals is almal biodegradable. Vinnig skoonmaak. Die seep se reaksietyd is so 5 minute. Jy spuit hom op, jy los hom op vir 5 minute. Spuit af en jou masjien is skoon. Uitstekend. Nou gaan jy nog vir ons wys hoe werk hy Ons gaan hierso. gou-gou, Roan gaan gou-gou vir ons wys. Die masjien is nou gestel op 150 bar. Daai nozzle het twee spuite. Die een is 'n pensel wat die chemikalie optel. So daar kom hy nou deur. Dis 'n pensel nozzle en daar's jou fan nozzle. Chemikalie spuit lekker dik op. Na jou aktiveringstyd wat gewoonlik so 5 minute is, so ons hoef nie te wag vir 'n ou wat nog moet skrob en skoonmaak nie. So dis nou daai goed, as ek by party fancy kar wasse kom en spuit hulle my kar met hom, of is hierdie nou actually nog iets wat bietjie beter was? Hierdie is next level. Hierdie sepe is ontwikkel in Duitsland, getoets in Duitsland en dit werk maar net. Dis is fantastiese manier om 'n masjien vinnig skoon te maak. En dan, ek weet dat hy is nou besig om nou die water te trek van daar af. Julle het net nou net 'n pyp in die dam en verder is hy nou besig om te was, né? Nee. So twee goed wat baie uniek is in 'n Karcher masjien is, veral ons HD, HD en HDS masjiene, die grys masjiene, is dis van jou enigste masjiene wat water kan suig uit 'n tank uit. Hy het nie noodwendig die pressure van 'n eksterne lyn nodig of korrek iets in daai nodig nie. koers. En dan dis die enigste pressure washer in die wêreld wat al sy motors is watercooled. So die water wat deurkom van die tank af of van jou supply af, hardloop eers deur jou motor, dan deur jou pomp en dan gaan hy uit by die so. Maar ek sou nog gedog het dis half logies vir die water wat deurkom en koel sommer jou ding, maar nie. Nee, glad nie. Enigste pressurewaser vervaardiger wat 'n water-cooled motor het. Uitstekend. Okay, en dan gaan hy nou vir ons daai ding afspuit. Ja, Roan haal nou vir ons die chemical lance af. Hy sit vir ons dan die high pressure langer lance op en gaan dan die masjien vir ons afspuit. Nog 'n interessante ding van Karcher is, weet, ons het 'n span sales ouens reg oor die land en ons kom fisies plaas toe, bring vir jou 'n masjien of twee of drie saam. Ons sit die masjien in jou applikasie op jou plaas met jou challenges en ons spec vir jou die regte masjien. Ons doen vir jou die demo. En as jy nie seker is nie, kan jy 'n masjien huur vir 'n week. 'n Rental is so goed soos 'n nog 'n salesman daar buite. So ek hoef nie daai risiko te vat nie. Ek kan hom huur vir 'n week en as ek nie happy is nie, wat ook al, Next one. dan ja, kom haal jou masjien. Ja. Okay. Wanneer ek kyk na hierdie tipe van masjiene, wat is regtig belangrik in terme van, jy weet, dan kom jy by die pressure washer, dan werk die ding nie ensovoorts. So wat's belangrik om te weet by die masjiene? Choppie, hierdie masjien is eintlik baie eenvoudig. Soos ek sê, die water-cooled motors, langer runtyd op hierdie goeters. Jy moet seker maak dat jy krag het, whether jy drie fase het of enkel fase. Daar's ook dieselmasjiene, ook petrolmasjiene beskikbaar. En sorg dat jy water, as jy water in jou krag het, het jy 'n pressure washer. En onderhoud op hulle? Baie baie laag. Hierdie masjiene kan jy koop met 'n diensplan. So jy kan 'n serviceplan, hang af hoeveel trigger time jy het. Ons werk op trigger time. Gewoonlik diens hulle so een keer 'n jaar. Die ouens is maar is die geneigtheid om so een keer 'n jaar te diens. Baie bekostigbaar om die goed te onderhou. En alles is replaceable op hierdie masjien. Pype, jy kan pype extend. As ons gaan van 'n standaard 15 meter pyp wat die masjien mee kom en ons gaan 20 en 30 of 40 meter, jy verloor nie pressure op jou stelsel nie. Okay, so as ek nou, ek het sekere skoonmaakbehoeftes, nê? Nee? Julle kan my net help van masjiene af, soos ek dit reg verstaan, chemikalieë, goed wat Global Gap gesertifiseer is, maak nie saak nie. Kom julle dan en sit vir my 'n skoonmaakplan as dit ware bymekaar vir my plaas? Absoluut. Ek dink die kennis in Karcher, Karcher is 90 jaar oud, maar ek dink die skoonmaakkennis in Karcher strek ver oor 'n 200 of 300 jaar. So ouens kan vir jou hele plan bymekaar sit. Pakhuise, store, jou saad, kunsmis, voermanne, jou silo ouens, daar's 'n masjien vir jou daar buite. En jy weet wat opvallend is, is hoe stil die masjien actually loop, nê? Nee. Choppie, ja, belangrike punt van Karcher masjiene is hulle hardloop op volpole motors. Baie stiller, baie meer ekonomies. Al die bearings in hierdie goedjies is ceramic bearings. Die masjien hou net. Uitstekend. Werner, dankie baie.